Vrienden, goeiemorgen. Dit is woensdag 16 December 2020. Ons is bij Koffiekuier 265. En ons staan vanoggend stil bij die term, die naam, die beschrijving van Jezus, wat sê dat Jezus van Nazareth gekom het. Nou, as jy gaan kyk na die Bijbel, dan sal jy besef en onthou dat daar een klomp plekke is wat daar verwijs word na Jezus, as dat hy van Nazareth kom. Die gedeelte wat ek graag vanoggend met julle wil deel, kom uit Handelinge 22. Nou, Handelinge 22 is die verhaal wat vertel word van waar Paulus dan nou gevangen geneem word, en net voordat hy eindelijk toegesluit word in die tronk, dan laat hulle hom toe om toch met die mense te praat. En dan gebruik Paulus daar die geleentheid, en hy vertel vir hulle van die ervaring wat hy gehad het op die Damaskuspad, met sy ontmoeting met die Here. En hy skryf dan, en sê, wanneer hy die stem gehoor het van waarom vervolg jy my, dan vraag hy in Handelinge 22 vers 8, wie is u, Here? Het ek gevra. Ek is Jezus van Nazareth, het hy my geantwoord. Dit is vir my wat jy vervolg. So, vriende, hoekom ek hierdie vers specifiek gekies het, dis een gedeelte waar God self met Paulus praat, en as Paulus dan vraag, daar het nog so, dus wie is u? Wie praat met my? Dan beskryf Jezus homself om te sê, ek is Jezus van Nazareth. Ek is die een wat van Nazareth kom, wat op soveel plekke in die woord, in die Ou Testamentiese profesie ook van voorspel is, en waaroor gepraat is. Nou, as jy gaan kyk na baie van die tekstgedeeltes waar die verwysing is na Jezus van Nazareth, en ook ander tekste, dan sien ons dat die woord van die Here baie moeite doen om vir ons te vertel, dat Jezus in 'n baie spesifieke tyd in context op een baie specifieke plek gebore is. En ek het al baie keer gewonder waarom, en ek onthou destijds het Dr. Johan Selye, eigenlijk Prof. Johan Selye, het hy in een preekbundel ook een preek geskryf, wat hy gesê het, daar is baie goeie rede waarom daar vir ons gesê word dat Jezus gekoppel is aan die tyd en die plek. Die tyd van keizer Tiberius, daar word verwys na Pilatus selfs, nie, in ons geloofsbelijdenis, te sê, dat hy, so, dis als word gedoen, om vir ons te sê, God het die keuse gemaakt, om sy seun, op 'n baie spesifieke tydstip, in die geskiedenis van hierdie wereld, te laat aarde toe kom, te laat leef. Hy het gekies om Jesus, in 'n dorpie soos Nazareth, te laat groot word, as die seun van 'n timmerman. Pa was een skrynwerker, aardse pa dan nou. Hy het gekies om vir ons te sê, maar Jezus het groot geword binnen een groter familienetwerk, met neefs en niggies en boeties en sissies ook. Hoekom? Vriende, want God raak betrokke in ons wereld. Ons het maandagochtend gepraat oor gesê, hy is die Immanuel, die God met ons, dat sy Messiaskap is ook anders as wat ons verwag het, maar God raak betrokke in ons wereld, in jou leefwereld, in my leefwereld, hier op 16 December 2020, waar ons wereldwijd en vooral in Suid-Afrika worstel met die klomp goed, onder andere met COVID-19, sê die Here vir ons, ek is daar, ek wil daar, waar jy nou vandag is, wil ek saam met jou leef. En met die mens dan natuurlijk ook wil sê, as ons daarover nadink, dan besef jy, wat 'n ongelooflike voorreg is dit nie, dat ons kan weet, as ek net nou opstaan en ek gaan kerk toe ry, hier so net voor 7, om ons eredienst van 8 uur te gaan doen, God is by my, ook nou, hier waar ek is. Dalk is jy op pad, see toe vandag, dalk gaan hou jy saam met jou gesin bykie vakantie. God maak die kees om op 16 December 2020 by jou te wees, en saam met jou te leef. Jeanne met die werk vandag, om te weet, as sy daar by hulle kantore in Wilgers sit, God is daar, by jou, elke oomblik. En die implikasie dan natuurlijk daarvan, vriende, is om te sê, maar hoe wil God dan ook vir my en jou gebruik in hierdie omstandighede waarin ek en jy leef? Hoe wil God ons as sy disciples gebruik, om as disciples van die Here Jesus, om ook te sê, maar ons vereenselwig, ons onthou, ons weet wie is Jesus van Nazareth, daarom kan ons weet wie moet ons wees vandag in Pretoria, of in Gisborne, of in Melbourne, of in Durban, of in George, of waar jy ook al bly. Want vir my en jou wil die Here ook op 'n baie spesifieke manier daar in jou context gebruik. En as mens daar oor nadink, dan moet die mens dalk sê, wil ek vraag vanmorgen, as die Here vir ons wil gebruik in ons tyd, in ons context, in die omstandighede waarin ons leef, wat beteken dit dat ons op 16 December vandag Versoeningsdag vier?
Ons weet, het kom vanuit die gelofte uit, gelofte wat die voortrekkers afgeleid het, om te sê, Here, ons sal hierdie dag gebruik, ook as 'n dag waarin ons u naam sal onthou, waarin ons geloof in u sal probeer uitbrei, waarin ons ons kinders sal vertel van die groot dade wat u vir ons gedoen het, en ons het dit het gegaan oor die versoening van Jesus Christus, wat dit moontlik gemaak het, dat gelowiges dan ook daar behoue geblei het en oorleef het, en het ons sê, maar hoe dra ons daar die versoening uit? Hoe dra ons die versoening wat die Here Jesus vir ons bewerk het, uit die Jesus van Nazareth, hoe verkondig ons om in hierdie lewe? En vriende, dan denk ek is dit ons nou seker redelijk eenvoudig, ek hoef nie veel baie voorbeelde te gaan vertel nie. Hoe leef ek en jy met een stuk versoening? Hoe leef ons met Godse genade, ook teenoor die mense wat ook vir ons kwaad maak, die lewe moeilik maak, die lewe zwaar maak, wat ons voel maar kom ons daarna, hoe bring ons die liefde van Jesus Christus ook na hulle toe? Dis die uitdaging, dis die roeping wat ek denk ons vir mekaar kan stel, dat ons sê, ons wat as kinders van die Immanuel, die God by ons leef, wat een bepaalde verwachting van die Messias dalk het, wat ons sê, is nie altyd reg nie, want het gaan oor God en sy koninkryk, dat ons sal sê, ook omdat hy Jesus van Nazareth is, mag ek Heinrich van Pretoria wees, mag jy, noem jou naam, noem jou dorp, en daar die omstandighede ook juist Godse liefde gaan uitleef. Ek hoop dat jy saam met my vandag soek na die geleenthede, na die oomblikke, die gesprekke, die situasies, waar die Here vir jou in jou omstandighede kan gebruik om sy liefde en sy genade ook by ander teenwoordig te stel. Kom ons vra dat hy dit vanoggend ook vir ons sal help om dit reg te kry. Vader, baie dankie dat ons vanmôre die woord kan oopmaak vroegoggend, dat ons voor u kan stil raak, dat ons kan weet, Here, u is hier by ons, in ons omstandighede, of ons in 'n bed in 'n siekeboeg lê, of ons saam met ons kinders of kleinkinders by die huis kuier vir die vakansietyd al, of ons dalk nog by die werk is, maak nie saak waar ons is nie, u is by ons, en u het 'n keuse gemaak om in hierdie wêreld ook ons lewens te kom aanraak met u liefde. Gee dan daarom ook, o Heilige Gees, dat ons wat weet wat u koninkryk behels, en dat het oor u koninkryk gaan nie oor ons eie koninkryk nie, wat weet dat u teenwoordig is by ons, dat ons inderdaad ook vandag so sal gaan leef, dat ander mense ook sal kan weet, ons het 'n roeping hier en nou, om as die kinders te leef. Seën vir ons, ook as ons vanoggend in eredienste dalk dwars oor ons land by mekaar is, Here, waar ons juist u versoening vier, en vra my, hoe kan ons ook in ons tyd, en ons konteks, hierdie versoening gaan uitleef. Ons bid het, Here, nie omdat ons te verdien nie, maar in u naam alleen. Amen. Vriende, jammer so vir die rekenaar se boodskappe wat deurkom, dit lyk my, allemaal is vroegoggend in elk geval aan die gang, al is dit, kom ons sê dan, openbare vakansiedag. Geniet jou koffie, lekker kuier vandag, waarmee jy ook al besig is, wat jy ook al doen, mag dit iets vertel van Jesus van Nazareth, wat in jou lewe teenwoordig is. Ons sien mekaar môreoggend weer. Mooi loop!